Welkom by ons bespreking oor die belangrikheid van bemarkingsnavorsing vir bemarkers. Ons sal ondersoek hoe dit voorsiening maak noodsaaklike inligting wat ingeligte besluitneming moontlik maak en insigte bied bo en behalwe tradisionele stelsels soos die bemarkingsinligtingstelsel. Bemarkingsnavorsing is van kardinale belang, aangesien dit bemarkers toerus met feite en data wat die afhanklikheid van aannames verminder. Anders as 'n bemarkingsinligtingstelsel, delf dit dieper om nuwe, spesifieke data te ontdek wat noodsaaklik is vir goeie sakebesluite. Afhangende van hul grootte, kan maatskappye toegewyde bemarkingsnavorsingsafdelings hê of uitkontrakteer aan spesialiste. Klein besighede maak dikwels staat op verkoopsmense en bestuurders vir direkte markterugvoer, wat as grondvlak bemarkingsnavorsing optree. Die primêre doel van bemarkingsnavorsing is om betroubare inligting vir strategiese besluite in te samel. Suksesvolle navorsing behels samewerking tussen navorsers en bemarkers om te verseker dat die data relevant en bruikbaar is vir besigheidsstrategieë. En ten slotte, bemarkingsnavorsing is noodsaaklik vir die verskaffing van betroubare, bruikbare data wat strategieë inlig. Deur ander stelsels aan te vul en spansamewerking te bevorder, verseker dit dat besluite gebaseer is op akkurate insigte wat lei tot beter uitkomste. Dankie vir die kyk.